Dag sê en welkom. Ons kuier lekker hier in Grootpan distrik, maar die Duierspan is die plaas se naam, sê Henk vir my. Het ek reg gesê? Geierspan, Geierspan. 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 En ja, ons is by Henk Greef Dorpers. Nou hy neem deel aan die selection veiling wat die 4de September plaasvind net buite Sannieshof en ons gaan bietjie by hom hoor wat hy die mark bied, wie hy is en waarom jy kan belangstel in 'n paar van hierdie dik ramme en 'n paar fynere ootjies wat hier aan die ander kant staan. Henk, hoe gaan dit? Goed, dankie, met jou, Tine. Nee, baie goed, dankie. Baie welkom hier. Nee, ek waardeer. En kom ons begin gou begin. Die selection veiling, oor die algemeen is die pryse nogal vir my verbasend redelik hoog van die begin af. Dit klink vir my na 'n lekker goeie klomp ouens saam. En as ek so kyk na die kwaliteit, met julle lyk my 'n een of ander onder ons hier mekaar gaan seker te maak dat die kwaliteit op hierdie veiling kom. Ja, weet jy, Tinus, ja, ons probeer maar goeie kwaliteit diere aan die mark bied. Soos jy ook weet, ons is daar's witdorpers en dorpers. Ja, nee, ons probeer regtig om goeie goed daar te hê. Ouens wat kommersiële of kudde ramme soek vir kommersiële doeleindes, stoetdoeleindes, skoudoeleindes. Alles gaan daar wees, ja. Jy skou gereeld met die diere, maar op 'n van die dag gaan dit oor wat vir ander ouens werk en funksioneel is. As jy hulle so kyk, dan kan jy sien hulle is nou amper veilings reg. Nie te vet nie, nie te maar nie, so mooi in die middel. Wat se tipe dorper probeer jy teel as ons praat van funksionele en fenotipies? Weet jy, Tinus, ja, ons probeer 'n skaap teel wat aanpasbaar is oralste, wat goeie moederseienskappe het as ons kyk na die ooe. Ou soek 'n ding met goeie lyfvet, want hy doen maar altyd beter in die droogte areas as hy lyfvet reg is. En dan, soos jy nou gesê het, ou kyk na die bouvorms. Jy soek 'n ding wat vleis dra, ooe met goeie melk. En dit is maar waarna ons strewe en ons teel ook nie net vir die skoumark nie. Daar's 'n paar ouens wat al uit my geteel het wat slaglamskoue gedoen het wat ook baie goed gedoen het. So ja, nee, ons teel vir al twee. Ou, die dorper is maar hy is mos maar 'n vleisskaap, so dit is maar waarvoor ons gaan, vir die vleis. Ja. As ek kyk na die dorper in die area, lyk dit vir my of daar 'n klein bietjie van 'n oplewing wil wees. Dit lyk of al hoe meer mense belangstel. Is dit maar tussen hierso en Sannieshof en bietjie verder aan dat hy lekker aanpas en veral die ouens wat bietjie reste het waar hy mooi werk? Ja, weet jy, nee, daar is definitief 'n belangstelling of daar is 'n mens kan sien daar kom bietjie meer belangstelling. Ek dink net ou moet die ras maar bemark. Dit is maar ons groot doel in ons klub ook om die ras te bemark, laat die ouens weet van die skaap. So ja, nee, ons hoop ons het 'n goeie opkoms. Daar was regtig goeie belangstelling en ons hoop die manne daag op. Wat bied jy vir die ouens hierdie jaar aan in terme van ramme en ooe waarna hulle kan kyk? Weet jy, Tinus, ek het 10 ooe wat ek aanbied en dan nou 10 ramme ook. Hulle gaan gekeur word so 2 dae voor die veiling deur inspekteurs van die genootskap af en dan die ramme sal getoets wees vir vrugbaarheid. Ons sal 'n skoon Brucella ovis plaassertifikaat moet ons beskikbaar hê en dan ooe wat ons gaan aanbied sal ook geskandeer wees om te bepaal of hulle dragtig is of nie. Ja, jy het so skelm vir my gesê toe ek ingestap het met hierdie ou wat kan ouens wat hier koop kan omtrent reguit skou toe gaan van hier af. Is dit die tipe kwaliteit jy aanbied? Goeders wat, want as jy gaan skou, gaan dit oor fenotipies korrek wees. Dit gaan oor 'n ding wat reg loop, reg staan, in balans is. Is dit so? Is dit die pakkie wat jy agter ons staan? Weet jy, ja, Tinus, ek moet sê ek het 'n goeie aanbieding en 'n ou wat nou wil gaan skou met van die goed sal definitief kan gaan, hoor. Dit is daai tipe kwaliteit wat ek graag wil aanbied en wat ou in die mark beskikbaar wil stel, ja. Ja. Om saam met ander ouens 'n veiling aan te bied, is lekker om so 'n bietjie onderlinge kompetisie te hê en ook seker te maak dat jy weet, ek dink dit altyd lekker maak om saam met iemand aan te bied. Jy kan bietjie kompeteer en sien wat die ander ouens bring en seker maak dat jou kwaliteit nie terug staan nie. Nee, dis 'n feit, hoor. Nee, dit is maar en deur wat 'n ou skou en veilings doen, probeer jy maar altyd om jou kwaliteit op te tel, want soos jy sê, daar is maar nou nie, ek sal nie sê kompetisie nie, maar 'n ou sien daarom hoe lyk die ander man se goed en dan as 'n ou 'n goeie ding aanbied, gaan jy nou strewe om volgende jaar ook so iets daar te hê. Ja, altyd plek vir gesonde kompetisie, solank ons die lig oor mekaar laat skyn. Maar ja, maar as ons so kyk, dan sien ons hierdie ongelooflike lengte wat ek sien, en is dit nog iets wat deel van jou kudde of is my oog uit? Ja, nee, weet jy wat, nee, ek gaan nogal vir lekker lengte en hy moet in balans. Jy moet 'n goeie skaap hê wat sy balans reg is. Hy moet lekker diepte hê en hy lengte en dan nou wat vleis. Ons teel vir vleis. Hy moet baie vleis dra, verseker. En ek sê vir jou baie dankie, dit is lekker om hier te kom kuier. Dankie, Ek hoop hulle Tinus. maak ons weer so. Baie dankie, hoor.